Goeiemôre almal, lekker om weer vanoggend saam te wees. Hoop dit gaan goed met julle almal. Hierdie week praat ons om 'n lewe te lewe wat saak maak. En so maklik word ons vasgevang in hierdie rat race van 'n lewe waar ons besig word om geld te maak, om rykdom te jaag, om dinge te jaag. En dan gaan ons partymal nog deur probleme, siektes, stresse, worries en so maklik vergeet ons dat ons vir die koninkryk van die Here moet lewe. Dis God se goedheid, God se genade wat ons het en wat in ons lewens is. Sy genade het veroorsaak dat ons gered kan word. En daar's soveel mense daar buite wat gered moet word. En elke dag stap ons verby mense, ons gaan verby mense en ons vergeet om aandag te gee om te sê, Here, wat wil U in hulle lewens doen? God wil almal red. Maar ons is te besig met ander dinge en ons kom nie by dit uit wat die Here wil hê ons moet doen nie. So hierdie dag, kom ons gebruik hierdie dag om uit te reik na mense toe. Dis in Openbaring 7 wat sê, is die goedertierenheid of die goedheid van God wat ons moet uitwys of wys in hierdie wêreld. En so maklik doen ons dit nie. So mag die Here ons help om vandag uit te gaan om iets te doen en 'n verskil te maak aan sy koninkryk in hierdie seisoen waar ons is. So kom ons bid saam. Vader, ek bid vir elkeen wat kyk. En Here, dankie dat U ons help om die tyd te maak vir ander mense, om hulle te bereik vir U koninkryk, om hulle te vertel van U goedheid, U genade, U guns en U heerlikheid oor ons en oor hulle en dat hulle gered sal word, dat hulle in U koninkryk sal inkom. So bid ek in Jesus naam.